Okay. So ek gaan 'n paar tips wys hoe om te boks. Of whatever. So, eerste, as jy ooit boks met iemand, hou jou gesig toe, soos die. So, ek gaan vir jou 'n quick example wees. So as iemand met jou boks, dan moet jy altyd jou gesig cover, soos die. Né? Nou, as jy boks, moet jy altyd met die hand eers slaan. Dan kom jy in met die hand as iemand jou draai counter attack. En as jy sien iemand kom hier so en dan moet jy altyd so blok. Maar so blok met jou hand en met hierdie hand nog steeds voor jou gesig. So, maar ek nog 'n tip sê, so as iemand kom nonsens met jou draai praat en goed, dan moet jy altyd so staan met jou hand voor jou gesig, want iemand kan miskien stront kom praat, dan kan hulle jou so slaan in jou gesig. So as jou hand daar so sit, dan slaan hulle jou hand raak.